Hallo julle, ons is nou gou weer terug vir die tweede gedeelte rondom die ervaring van mans in die Here Jesus Christus in die Nuwe Testament hoe die Here vir ons kom help met so 'n paar wenke wat hy vir ons gee en die manier hoe die Here met ons werk in ons lewens. Kry gou 'n bietjie koffie, ek's nou terug by julle en praat ons verder. In the darkness, Lord Jesus, I am the devil's prey. So I beg of you, please just stay. In the morning, my Lord, try as I may, I still need your mercy, I still need your grace. So if you don't mind, sweet Jesus, what do you say? Will you be with me always to my dying day? Nou julle, hier is ek nou weer terug. Soos ek gesê het, hier is deel 2 nou van die gesprek rondom mans. Ons is 'n paar weke terug gekyk na dames, hoe die Here vir hulle kom help het in die Nuwe Testament. En hier is mooi wenke wat die Here vir ons gee as mans hier in die Nuwe Testament en hoe hy graag wil hê dat ons sy vreugde en vrede moet hê. En hy herstel vir ons soos ons moes gewees het daar in die tuin, toe hy vir Adam die voorreg gee om te heers oor alles. Dis al 'n wonderlike ding wat die Here vir ons kom doen. Ons lees byvoorbeeld van Petrus, wat die Here Jesus verloon. Onthou julle daardie kosbare verhaal? En ek wil graag vir julle lees die gedeelte uit die skrif waar die werklikheid in gekom het om 3 maal verloon. En die haan het 3 keer gekraai soos die Here Jesus het voorspel het, hy het hom gewaarsku dit gaan kom. En iewers mis Petrus hierdie wenk. En dan gebeur dat hy verloon die Here Jesus Christus. Nou ek kan myself indink hoe Petrus mis gevoel het. As die Bybel sê in vers 61 van Lukas die volgende, natuurlik die haan kraai, kyk na daardie omstandighede, die haan kraai, pas die Here Jesus verloon. En die haan kraai en skielik tref dit hom, waar die Here vir hom gesê het, jy gaan my verraai. Hy moes gesê, hy gaan dit nie doen nie. Vers 61 lees ons, en die Here het omgedraai en Petrus aangekyk. En toe val het Petrus by wat die Here vir hom gesê het, voordat die haan van nacht kraai, sal hy my 3 maal verloon. En die arme reaksie van hierdie manne vers 62, en Petrus het buite toe gegaan, en bitterlik gehuil, toe daar die geweldige waarheid onttref. En ek het altyd gewonder, wat het Petrus gesien in die oë van die Here Jesus, toe die Here Jesus omkyk? Wat het hy gesien daar? My verhouding met die Here Jesus Christus, met my eie stikkende lewe, is een van die wonderlike dinge wat ek sien in die oë van die Here Jesus, is nie verwyd nie, maar liefde en begrip. My Hemelse Vader verstaan, die Here Jesus verstaan waar die Petrus gaan. Hy verstaan dit waar hy sou gaan toe hy buitelik gegaan het, bitterlik geween het. Hy verstaan die smart wat van voor sou lê. Maar ek wonder of Petrus nie liefde in die oë van die Here Jesus gesien het nie. Miskien iets soos, Petrus het my nou verraai, maar dis okay, ek is nog steeds lief vir jou. En broeders, ek weet nie van jou of van my nie, maar ek as man beleef, dat is die liefde van die Here Jesus wat vir my die lewe die moeite werd maak. Hy veroordeel nie my, dat is 'n mooi tekst daar in Johannes 3 vers 17, wat sê die Jesus nie gekom te oordeel nie. En is daai type van karakter en liefde waar die Here Jesus in ons harte kom plaas as mans, om ook te kyk na 'n stikkende wêreld en eerder liefde te gee as veroordeling. Ons is partykeer baie hard op mense rondom ons. Maar die Here kom sit 'n sagte hart in ons, dat ons vir mense rondom ons hoop gee, wanneer hulle omkyk en net liefde in ons harte sien. Ek weet nie hoe type mens jy is daar by jou werk, by jou huis, jou vrou en jou kinders nie. Mag die Here jou genade skenk as kind van die Here, om altyd liefde uit te straal. Nie veroordeling nie, nie regverdigheid nie, nie, ek wil nie eers die woord regverdig maak en gebruik nie, maar so asof 'n mens nou, jy moet ons nou beheer neem oor 'n saak. Mag dit altyd wees, dat mense liefde in ons sal sien, as hulle kyk in ons oë, dat hulle nie daai kwaai oë sal sien nie, maar dat hulle die liefde van die Here Jesus sal sien. Dis soos die Here my hart kom verander het. Dis soos hy kliphard hart uithaal en geef ons 'n vleishart, 'n hart wat ook verstaan, wanneer mense rondom ons foute maak.
Dank die Here vir wat hy vir Petrus gedoen het. Want daar lê vir my 'n bietjie hoop van hoe die Here met ons werk. En dis hoe die Here in die Nuwe Testament vir mans kom leer hoe ons moet optree. Ons maak nie so Adam met sy vrou verraai het nie. Hy het probeer weghardloop nie. Nee, ons kyk dit in die oë en ons kyk met liefde en ons help mekaar. Mag die Here vir julle seën ook net in hierdie gedagte. Kom ons bid net saam. Here, baie dankie dat jy ons nie veroordeel nie. Dat ten spyte van wie ons is en wat ons doen en hoe ons hier verraai en die dinge wat ons in ons lewens doen wat 'n skande voor die aangesig is. Dankie vir die liefde wat ons altyd ontvang het van die kruis af. Die sagte manier, Here, hoe jy in ons harte kom raak. Die manier hoe jy ons oplig en ons gebrokenheid kom regmaak dat ons meer as oorwinnaars kan wees. Ek bid vir al die mans vandag wat luister na hierdie video en ook die vroue wat ook luister as ons die mans ondersteun dat ons u liefde sal uitstraal. Here, kom seën ons met mans wat weet van liefde, wat weet om in die hart van sy vrou te kyk, die hart van hulle kinders en te verstaan en ten spyte van wat ons sien nog steeds liefde uit te dra. En so vra ons om genade, Here, vir almal wat ook luister na hierdie video nou. Amen. Mag die Here vir jou seën. Mag ons seuns en manne wees wat vasstaan in hierdie wêreld, maar wat toeganklik is vir mense. Hulle kan met ons kom praat. Hulle is nie soos hulle ons sien dan wil hulle hardloop nie. Hulle kom praat met ons dat ons die mentors sal wees waarvoor God ons geroep het, die disippelmakers, die disippelmakers en dat ons so die liefde van die Here sal uitstraal. Die Here seën vir jou. Onthou, partykeer kan ek help maar 'n bietjie huil, nê. Petrus uitgaan en bitterlik gehuil oor wat hy gedoen het, want sy hart was aangeraak gewees. Ons eer die Here vir die voorreg om pa te kan wees, 'n man vir 'n vrou, oupa vir kleinkinders en mentors vir mense wat die Here elke dag vir ons gee. Tot ziens dat ons volgende week mekaar weer sien, ons gaan weer praat nog oor mans en wees lief vir die Here, want hy is lief vir jou en wees asseblief toch net veilig. Tot ziens, tot volgende week. My dying day, will you be with me always? To my dying day.